Welkom by vandag se les oor die aflê van verklaringe in die Suid-Afrikaanse reg, 'n noodsaaklike konsep om te verstaan hoe beëdigde verklaringe in regsprosedures gebruik word. In hierdie video sal ons ondersoek wat dit beteken om verklaringe af te lê, hoekom dit belangrik is en hoe dit waarheidsgetrouheid, geloofwaardigheid en aanspreeklikheid in die Suid-Afrikaanse regstelsel handhaaf. In die Suid-Afrikaanse regspraktyk, die term deponering verwys na die handeling van die maak van 'n beëdigde verklaring of beëdigde verklaring. Dit word algemeen gedoen in siviele verrigtinge, waar 'n persoon 'n skriftelike verklaring onder eed om 'n aansoek of eis in die hof te staaf. 'n Beëdigde verklaring behels 'n aflegging, waar die verklaarder sweer dat die inhoud waar is deur 'n beëdigde verklaring te onderteken. Hierdie verklaring word onder eed of bevestiging gemaak, tipies voor 'n kommissaris van ede. Deposito's word hoofsaaklik in moesieverrigtinge gebruik, waar besluite geneem word op grond van skriftelike beëdigde verklaringe in plaas van mondelinge getuienis. Deur 'n beëdigde verklaring af te lê, die verklaarder neem wettige verantwoordelikheid vir die waarheid van die verklaring, met valse verklaringe wat moontlik tot meineedaanklagte kan lei. Die verklaarder moet oor die algemeen persoonlike kennis van die feite hê, tensy die wet anders toelaat. Aflegging van 'n verklaring is noodsaaklik vir die initiëring of teenstaan van aansoeke in die Hooggeregshof of Landdroshof. Beëdigde verklaring. Kortliks, aflê van bewyse in die Suid-Afrikaanse reg is die formele proses om 'n waarheidsgetroue beëdigde verklaring af te lê vir gebruik in regsgedinge. Dit beskerm die geloofwaardigheid van bewyse en verseker dat geregtigheid gegrond is op waarheid en aanspreeklikheid. Deur te verstaan hoe en waarom ons aflê, versterk ons een van die kernbeginsels van die Suid-Afrikaanse regstelsel, die nastrewing van waarheid deur wettige middele. Dankie vir die kyk. Gaan voort met jou studie van die Suid-Afrikaanse reg om jou begrip van regsprosesse en die beginsels van geregtigheid wat hulle lei te verdiep.